Dis Saterdag 23 Julie 2022 en vandag se Briekmerke gaan ek nou weer, dit is dit en dat en nog Warrefok. Want die wêreld het regtig eintlik simpel geword. Net ietsie op rekord sit en dit is dat ek het mense gekry wat my gevra het oor hoekom praat ek nie meer oor Afrikaanse nuus en so nie. Maar my gevoel is net eenvoudig daar as jy wat kanale wat spesialiseer op die lokale nuus en op dit wat in Suid Afrika aangaan. En ek is 'n ou wat nogal baie rondkyk op die blaaie en die goed wat ek uithaal is die goed wat die kanse dat die gemiddelde Suid-Afrikaner op dit gaan afkom is relatief skraal. En maar as julle nie van dit hou nie, skryf dit hier onder in die kommentare, sê vir my waarvan jy hou en waarvan jy nie hou nie, anders praat ek mos maar net in die wind in oor. Dit is belangrik dat 'n ou deelneem en dit maak dit moontlik vir my om beter te doen en beter goed vir julle te gee. Nou ek gaan nou hierdie ding van vandag begin net met 'n klein verwysing na iemand wat kommentaar gelewer het op die ding wat ek gedoen het oor Putin. En hy sê, jy gesels lekker man, ek wens ek kon so lekker praat, baie gemaklik, het voel soos by 'n braai. Die Amerikaners het apartheid kom hijack hier en 'n killing gemaak. Deel van die laaste 28 jaar was die indoktrinasie van wit en swart om apartheid so erg en onmenslik te laat lyk. En ek stem nogal met hom saam daar. Hier is forces, kom ons noem dit maar forces, vir gebrek aan 'n beter woord, forces, besig om shit te stir hier in die land. Want as ek hieronder in die as ek nou dorp toe gaan en ek daar kom maar by die petrolpompe aandag gesels ek en daai ouens daar lekker met mekaar en ons lag ons gatte af en seker van die goed en ons maak jokes oor hoe hierdie geel en groen en swart partytjie alles op donder en dis waaroor ons praat. Nie een van hulle probeer my moer met 'n kierie of steek met 'n mes of 'n ding nie, of sê vir my ek moet voetsek want hy gaan nie my bedien nie. Daar is nie sulke shit nie man, dieselfde gebeur as ek by 'n supermark inloop. Nog nie een van daai vrouens agter 'n til het vir my gesê, wat hierso, fuck off, ek gaan nie jou werk betaal vat nie, jou geld vat nie, ek gaan jou nie bedien nie, want jou vel is wit nie. Dit gebeur nie. Dis daai matraskop soos 'n malema wat die dinge rondloop en vertel. En Cyril wat elke kort gesê, praat van die boere gaan terugkom en sulke goed. Dis die politici wat die ding opjaag. Dis nie die mense op die grond nie. Ek is miskien uitgesonderd en dalk leef ek in isolasie, maar ek twyfel. En as jy ander ervaring het en mense jou nie wil bedien en so nie, skryf dit hier onder. Jy sê jy sê. Maar ja, en ek sal glad nie verbaas wees as die CIA involved is hier om die kak te stir in ons land. Glad nie, ek sal glad nie verbaas wees nie. Want al wat hulle in belang stel is om goed hier uit te kry teen die beste pryse wat hulle kan kry en beheer oor minerale en goeders te kry en so. Dit is waarin die Amerikaners belang stel. Hulle stel nie belang in die land nie, hulle stel belang in die goeders. En as jy kyk na daai ambassade van hulle in Pretoria, hier maar dit lyk so 'n fort hoor. Daai plek is beter bewaak as al die militêre eenhede in Suid-Afrika bymekaar getel. So, en dis hoe dit gaan. Ek meen hier is iets aan die gang boys, en ek weet nie. En dan sê hy, onthou jy toe Rusland die bombing van Sirië na maande se gesukkel by NATO oorvat? Van daai het dit vinnig gegaan want Putin het die terroriste gebom en nie vir Sirië self nie, soos die Amerika nie. En dis die waarheid. Dis die waarheid. Hierdie Amerikaners is 'n klomp stokers, dis al wat hulle doen. Hulle stook onrus waar hulle gaan vir hulle eie belang. Vir hulle eie belang. En hulle het 'n voordeel hier by ons. Hulle sit en hulle word gekonfronteer deur 'n regering. Maar die Here boys, ek twyfel op die hoogste IQ in daai kabinet 100 raak. Ek twyfel dit sterk. Die average is net so seker 70, 75 rond, miskien 80. That's it. Interessant, die Amerikaanse weermag neem nie 'n persoon in diens met sy IQ onder 85, want hulle sê so 'n persoon kan nie geleer word om dinge te doen in volgorde nie. Hulle beskou 'n persoon met 'n IQ van onder 85 as onopleibaar. Ja, dit moet ons ouens heel sleg laat voel en laat bekommerd maak. Dis hoekom dit is maar goed. Fokus op jou onmiddellike omgewing,
fokus op jou gemeenskap. En daai ding van WEE, hou dit in gedagte. Hou dit in gedagte. Ondersteun maar mekaar. Probeer maar die geldjies binne en ons die kring hou. Want die oomblik wat dit uit daai kring uitgaan, dan word dit gesteel. Ek wil net noem, dit gaan van tyd tot tyd, so jy so hoor roep in die agtergrond. En dis hierdie ou, dis 'n blackhead oriole. En hy is baie bedrywig hierdie tyd van die jaar hier in my tuin. En hy kan nogal knaand wees. Eers hy gaan partykeer die hele dag aan. Hy was net voor ek begin het met die video, was hy baie aktief en ek hoor hy is nou stil, maar ek noem dit maar net en nou weet jy wat is dit wat so in die agtergrond skreeu. Nou kom ons kom by die nuus, by die regte dinge. En hierdie ene kan eintlik amper 'n Warrefok wees. Kiev should confiscate Russian gas. Ukrainian politician. Ukraine should confiscate Russian gas from transit pipelines, argues former speaker of the Warrekok radio, Dmitry Razumikov. Yes, I know. Warning without it, difficult winter awaits this country. As a transit country, we must fulfill obligations to our international partners, but surplus Russian gas should be confiscated in accordance with the law and pumped into our storages. Nou ja, ek gaan nou net lag. Ek wonder nou wat dink hy, hoe ver gaan hy nou regkom as hy begin om die Russe se gas te steel. En dan hierdie ene. German economy shrinks on inflation. The EU's largest economy is shrinking for the first time this year amid rising inflation levels and energy fears. Bloomberg. Predictions on private sector activity by S&P Global have dropped to the lowest point in some 25 months in July, surpassing even the expected downturn. The fall of the euro and energy tensions with Russia have other European nations like France experiencing similar issues, but to the lesser extent considering Berlin's particular vulnerability. Nou ja, ek gaan nou nie veel oor dit sê nie, want ek het dit al in die verlede gesê, self-inflicted injury. Hierdie ouens het hulle eie vingers in die deure vasgeslaan en hulle staan nou net en skree in plaas van die deur oopmaak en die vingers uithaal. En dan hierdie is belangrik. Dit sluit nou aan by daai Briekmerke wat ek gister gedoen het oor Putin. For 30 years, Russia tried to join the West. It was rejected, cooped, provoked, surrounded militarily, false-flagged, all because of the West's short-sighted Russophobia and need of a foe for the Pentagon and the NATO to thrive. Now Russia has joined Asia. Game over for the West. Yes, like man. Dit is waar. En weet jy, as ek so na hierdie ding oor Rusland kyk, ek het al 'n paar Skidmarks en Briekmerke oor Rusland gedoen en dit is vir my absoluut, vir my, ek kan verstaan die teleurstelling in die Russiese volk as sulks. Want die Russe wil vreeslik graag deel wees van Europa. Hulle is after all Europeërs. Maar die Amerikaners en 'n sekere blok malgoed in Europa het hierdie rassofobia ding gedryf. Kyk, ek dink die Russe ervaar presies dieselfde wat ons as wit mense hier in Suid-Afrika ervaar. Ons ervaar rasisme en ons word onderwerp daaraan en daar's wette daar wat dit versterk en al sulke nonsens, maar in Rusland, die hele Russiese volk word onderwerp aan verskriklike negatiewe dinge uit die weste uit, net omdat hulle Russe is. Ek meen, kyk nou wat doen die Russe, doen die Europeërs. Hulle verban Russe om in Wimbledon te speel. Hulle verban Russe by sportbyeenkomste. Hulle verban Russe om by die monumente van die Tweede Wêreldoorlog te gaan kranse lê. Boys, daar's miljoene Russe doodgemaak in die Tweede Wêreldoorlog. Miljoene! Maar die Europeërs, hulle het toe daai gedenktekens, soos herinnerings daar opgekom het, verbied hulle die Russe om daar kranse te gaan lê. Wat 'n mal stories is dit? Dis mos nie mense wat so maak nie. 'n Mens doen mos nie dit met 'n ander mens nie. Veral nie 'n ou wat se volk seker gemaak het jy oorleef nie.
Want as die Russe nie die Tweede Wêreldoorlog gejoin het nie, die nasies al hele Europa uitgeroei. En dit is 'n feit. Raaks nou ouens hier geskiedkundiges is ooit nog by gaan verskil. Dis ook. Die feit is, die Russe het die Zatsies gestop, and that's it. En ja, maar kyk hoe word hulle behandel. So hulle ervaar maar dieselfde in Europa, as wat ons hier, as wat mense ervaar in Suid-Afrika. En, ek meen, hulle gryp privaat Russe se goed, se bote en se vliegtye en sulke goed. Alles net omdat die ou 'n Rus is. Alles. En hoe verklaar jy dit? Hoe regverdig hulle daai optrede? Dit is mos opperste rasisme. Maar nee, hulle gaan met hulle shit aanhoor. That's true. President Putin brought Russia closer to Europe and then they stuck a dagger in his back. Lesson learned for the rest of the world. Trust neither the USA nor Europe. Nazism never left. En dan sê hierdie ou, and Russia will be a great partner to Asia and the rest of the real world, but Russia is done with Europe, of which it has always been an important part. That's a huge permanent loss for the arrogant West. They deserve it though. En dit is baie waar. Okay, en dan kom ons nou weer bietjie terug by die Oekraïne. En dit is interessant, dat een van die Oekraïense amptdraers het hierdie ding gister bevestig. The number of irrecoverable losses amounts to more than 300 people per day, a figure underestimated by the Presidential Office to reduce the likelihood of public outburst and panic among civilians and military personnel. Mr. Presky points out that the systematic strikes by the Russian armed forces on UAF command posts and training centers have killed more than 4,600 of the best trained military personnel, including senior officers, instructors and mercenaries over the past 3 months. Maar die nuus wat ons kry en wat ons sien oor wat in die Oekraïne aangaan, is hoofsaaklik bullshit. Die sterftesyfers is geweldig daar. Daar is mense wat reken, van die onafhanklike joernaliste en so wat daar is, hulle reken dat die Oekraïne tot 1000 man 'n dag verloor. So 300 dood en 700 beseer en wat oorgee en so voort. Dis skrikwekkende syfers daai hoor. En die Weste bly dit toesmeer, maar dit gaan uitkom. Jy weet, daar's mos 'n ou gesegde wat sê, al vaar die leuen hoe snel, die waarheid vang hom wel. En hierdie is 'n ding wat ek ook oor gepraat het in 'n vorige Briekmerke of in 'n Skidmarks. Daai kwessie van die Oekraïense soldate weermag wat daai kernkragstasie by Zaporizhzhia bombardeer. Hierdie is 'n berigie uit Moskou uit. Ukraine shelled cooling systems at the Zaporizhzhia nuclear power plant in an attempt to repeat the Chernobyl scenario, a member of the main council of the Zaporizhzhia Region Military Civilian Administration, Vladimir Rogov, said. Head of the Regional Military Civilian Administration, Yevgeny Balitsky, stated earlier that Ukraine had reportedly planned to use drones to attack the cooling system at the Zaporizhzhia nuclear power plant in Energodar. Yes, wat hierdie name. Vir my Vrystaat Afrikaans soos ou Isak sê. Hier gaan dit maar moeilik baie keer hoor. The nuclear power plant has a cooling system that can be destroyed by bombs, which would undermine the technology process. Cooling is crucial for a nuclear power plant, and in fact, what happened at Chernobyl in 1986 was that efforts to cool down the plant failed following acceleration experiments. They are trying to do the same now. Ja, ek weet nie, jy weet, ons is gelukkig, die Russe het hierdie ding voorsien, en reg in die begin. Sommer, eerlikheid, man, ek dink dit is binne 'n week na hulle ingeval het. Toe het hulle daai kernkragstasie onder hulle beheer gehad. Want hulle het geweet, hierdie Oekraïners kan 'n stand trek daaroor. En dan kom ons nou by hierdie storie. Nou, julle het seker almal al gehoor van hierdie veelbefaamde HIMARS wat oor so baie gepraat word en wat almal gesê het, die Amerikaners gaan nou die HIMARS systems vir Oekraïne gee
En die HIMARS system is game changers. Het een kommentator opgemerk en sê, hoorie, ek wil net vir julle sê, julle moet ophou met hierdie game changer storie. Putin speel nie games nie hoor. Nou maak hulle 'n groot behaai oor die HIMARS en dan het hierdie ou hierdie ding gepost. Hy het nou hier jy kan sien op daar's twee fotootjies van die Russe sinne en die Amerikaanse ding. En toevallig daar's hy vol nou in die agtergrond hoor. Daar hoor jy. Not only does Russia have systems comparable to the HIMARS, it has systems that surpass it. The Tornado 5 MLRS fires 12 300mm GLONASS guided rockets with an error of 5 to 10 meters, the same as HIMARS, but 50% further, 120 kilometers versus the HIMARS 80 kilometers. A single Russian brigade has 48 Tornadoes 5 systems in it. The US has sent 12 HIMARS plus 4 more on the way. If the sort of attacks the HIMARS enables Ukraine to carry out can win the war, Russia will win the war much sooner. Dit is net 'n interessante stukkie militêre feite vir julle. En dan het ons hierdie ding wat jy moet maar na die prentjie kyk. En dan word daar gevra, daar word gewys Venezuela 2019, Oekraïne 2014, Libië 2011, Haiti 2004, Irak 2003, Servië 1999. En dan is die vraag, why will there never be a coup d'etat in Washington? En dan antwoord William Blum, because there is no American embassy there. Boys, hierdie Amerikaners, ek hou elke dag om in hulle. En dan hierdie enetjie, dit kan eintlik nou maar 'n Warrefok wees, en ek gaan nie die hele ding lees nie, jy kan dit maar stop as jy dit wil lees, maar US losing influence at the UN. The US being billions of dollars behind on its UN commitments is hurting Washington's ability to influence the World Organization, Ambassador Linda Thomas Greenfield told the Senate Foreign Relations Committee on Wednesday. What a joke. Dis met nou 'n grap. Jy sien, hulle betaal nie hulle lede geld nie, maar hulle het groot bekke en hulle kan biljoene in die Oekraïne instoot. Dit kan hulle doen. Nou, hierdie kan eintlik ook 'n Warrefok. Astonishingly, the South African Post Office has now been put into provisional liquidation. Brick by brick, this ANC government is dismantling this country. The South African postal system began in 1781. Mail workers in Simonstown, Saldanha Bay and Robben Island had to handle official mail documents. The first South African stamp, the Cape Triangular stamp, was created in 1853. By 1860, post boxes were put up in Cape Town. Oh no, this is actually skokkend. Dat 'n basiese ding, soos 'n poskantoor, 'n posdiens, bestaan nie eintlik meer in Suid-Afrika nie. Hey, ek weet nie wat gaan gebeur nie, maar dit is tragies. Nou sê hierdie ou, so basically what you're trying to say is that South African Post Office was a colonial dinosaur and was bound to fail post-1994 because of its deep-seated roots in apartheid. And the ANC did South Africa a favor by bankrupting the system so as to fight systemic corruption. Ek kan nie eers oor dit lag nie, dis tragies hoor. Dis regtig tragies. Nou ja, daar is nou so baie climate change stories en hulle gooi ons nou weer met dit, jy weet, dis nou weer 'n nuwe plan en hulle vertel nou van hierdie verskriklike hittegolwe in Engeland, in Europa en in Skidmarks praat ek daaroor waar daar daar's 'n grafiese uitbeelding soos wat die weerbureau nou hulle kaarte opsit wat gedoen is van ergens in die 70s en dan nou weer en dan in die 70s is die temperature hoër maar die hele kaart is groen en geel en nou vandag is die temperature laer maar die hele kaart is rooi. Dis 'n bullshit story, brainwashing. En hier kyk jy nou
Daar's nou hierdie ou het nou hierdie data gaan uithaal oor hoe koud was dit in Johannesburg. Kyk maar self vir jou daar, -7. In 1979 was dit -8.2. Maar hulle bly jou stoot met hierdie globale verwarring. Waar gaan dit eindig? Hierdie is eintlik 'n lelike ding. En daar was, ek het een aand na 'n debat gesit en luister waar ouens gepraat het daaroor en daar was 'n Russiese kommentator deel van die debat en hy het gesê dit is een van die groot probleme wat in die Oekraïne bestaan is die geweldige hoë vlakke van mensenhandel en die vrouens en kinders wat ontvoer word uit die Donbass uit en in die mensenhandel beland en in orgaanskenking en al daai lelike goed wat ek nie nou oor wil praat nie. Maar kyk nou hierso. British pedophiles travelling to Poland to target Ukrainian child refugees. En dit is wat die mense gesê het. Die owerhede moet wakker sit met die vlugtelinge wat uit Pole uitkom, want die mensenhandel ouens gaan vir hulle gryp as hulle uit buitekant Oekraïne is. En dis wat gebeur. Ek meen, pedofiele. Nou kom hulle hier na die plekke toe, sentrums toe, waar hierdie kinders, daar is nou baie kinders wat daar in Pole ingekom het, wat nie ouers verskil is van ouers nie. Jy weet so, dis enkel kinders en so. Nou kom hierdie bliksemse pedofiele en kom jag daar, maar gelukkig het die Pole hierdie ouens vasgetrap. Ongelukkig, hulle stuur hulle net terug Engeland, hulle is goed opgelyn het teen 'n muur, man. Hierdie is nou 'n stukkie inligting vir jou. Kyk hier wat so wapens het die Britte al gestuur na die Oekraïne toe. En dan is daar van hulle mense wat begin praat en sê dat Brittanje se eie interne stoklevels is geweldig laag en is regtig besig om krities laag te raak. Maar die Britte bly stuur. Kyk nou hier. UK to pump more arms into Ukraine. Daai mense is mal. Ek het in 'n ander ding gepraat oor hierdie nuwe generaal ding van die lugmag wat vertel het hulle is so reg om Rusland aan te vat met hulle lugmag. Maar kyk hier, gee hulle wapens weg. The UK will send Ukraine anti-tank weapons, drones, artillery guns and tens of thousands of rounds of ammunition in the coming weeks, Defence Secretary Ben Wallace told Parliament on Thursday. Hierdie mense, ek gaan dit nie meer sê nie, hulle like het om hulle self te ontwapen. En dan hierdie enetjie. Putin too healthy, CIA chief. Nou hierdie berig kom nou na, daar was mos nou baie stories gepraat deur die westerse pers, het allerlei nonsens versprei en daai MI6 agent wat nou sy eie privaat dinge doen en so het vertel, Putin het kanker en Putin het Alzheimer's en Putin het dementia en Putin het diabetes en Putin het 4 heart attacks gehad en hy het al hierdie stories te vertel van hoe sieklik is Putin. Nou kom die CIA uit en sê, Putin too healthy, CIA chief. President Vladimir Putin is entirely too healthy, CIA Director William Burns said on Wednesday, dispelling speculations about the Russian leader's well-being. There are a lot of rumors about President Putin's health, and as far as we can tell, he is entirely too healthy. It's not a formal intelligence judgment, he said, speaking to the Aspen Security Forum. He said, al die fake news altyd. Maar nou ja, dis hoe dit gaan. Okay, en dan kom ons nou by die plekkie waar ons allemaal voorwag. Warrefok. Kyk op daai skerm. Dit is Biden se chief advisor oor environment and energy. Hierdie is die ou wat vir Biden advies gee oor hoe nuclear energy gehanteer moet word. Manne, ek gaan net lag. Hierdie plek, daai withuis is 'n malhuis. Jy weet, daar is mos 'n ou storie wat gesê het, as jy 'n clown in die paleis inbring, dan word die clown nie 'n prins nie. Die paleis word 'n sirkus. En dis presies wat in Amerika gebeur het. Nou ja, lekker Saterdag vir julle en ek glo julle gaan seker kwaai braai vandag. Maar kapai, like, kapai, subscribe en share die ding. Dankie vir julle ondersteuning, ek waardeer dit.